Die maps wat ons nou doen help vir my eintlik baie. Dis makliker om dit soos te leer en makliker om op te som. Dis net baie makliker algeheel. Nou, sê baie dankie Betsy. Jy het nou so van die kant af. Oom, wat ek graag wil sê is ek wens die goeders was daar gewees toe ons op skool was. En okay. En ek is baie trots op dis is op Johan want hy werk regtig hard om hier by te kom.